Okay, ons is by die Ginger Silk Festival, dit vorm deel van die Lantern Festival, dit is een aparte gedeelte, maar geloof Ginger Silk baie goed. Ja, ek het dit nou die dag eerst gelees op Wikipedia, as jy moet nie geloof nie, check die link hier. So, kom eens kyk hoe lyk dit.